Die Rebellie van Lefras Verwey uit die pen van die bekroonde Chris Barnard is definitief geen nuutjie in Suid-Afrika nie. Trouwens, dit het al in die jare 70 sy buiging gemaak as radiodrama sowel as verhoogstuk. En nou jare later kan ons uiteindelik die rolprent weergawe aanskou. Bioskoop is 'n gas by MultiChoice City in Randburg by 'n eksklusiewe voorvertoning. Lafras. Lou soek jou. Verwy. En een van die dae is jy 'n volle 30 jaar in die staatsdiens. Wat gaan van jou word? Katinka, ons is baie baie opgewonde om vanaand jou rolprent te kyk of as vervaardiger. En ek wil juist vra oor jou rol. Hierdie keer is jy nie regisseur nie, nie aktrise nie, maar vervaardiger en jy moes die leiersels aan jou seun oorgee. Was dit 'n vreemde verskywing? Ja, ek moet sê ek het al in die verlede die vervaardigingsrol gespeel. Richard van den Berg het trouwens sy eerste reeks saam met ons gemaak en ek het vervaardig en Nick de Jaar het 'n reeks gemaak wat Chris geskryf het. Toby het sy eerste regie gedoen by Sonneblom selle. Dit is vir my baie baie lekker om as vervaardiger op te tree en 'n nuwe stem te help hoor, jy weet. Ja. Maar in hierdie geval natuurlik omdat dit Simon is, is bietjie anderster gewees. Maar jy het 'n idee van die groter prentjie die hele tyd en jy moet die hele tyd die groter prentjie, jy weet, In ag neem. Bekyk en in ag neem. En dit is maar jou rol. Jy mag nie verlore raak in die oomblik soos wat 'n mens doen wanneer jy regisseur is nie. Maar dit was my interessant, maar dit was nie vir my noodwendig spesifiek maklik nie. Ons sal seëvier. Niemand het jou gesien toe jy gister die pakkie afgelewer het nie. Nee, hoekom? Jy was vandag 'n man. Wat 'n man? Van nou af kan enigiets gebeur. Jy was deel van die skryfspan om dit in 'n draaiboek te omskep saam met jou pa, soos wat ek verstaan. Ja. Hoe het julle te werk gegaan en watter uitdagings het julle teëgekom met hierdie omskakelingsproses in 'n draaiboek? My werk was eintlik, my taak was om dit te moderniseer. So dialoog, die modernisering van dialoog was belangrik en vir my nogal nie te moeilik nie. Die uitdaging was, my pa is baie pretensieloos en hy's 'n baie eerlike mens, was om nie die eerlikheid daarvan te belemmer met gimmicks en snaaksighede nie. Ek dink die grootste uitdaging was beslis die politieke ommeswaai. Want in daai jare is dit 'n blanke man wat 'n droom het om die regering omver te werp. In daai jare, jy weet, was dit skielik wil mense nou weet, o, okay, so dis nou 'n blanke man en hy wil die ANC omverwerp of wat ook al. Ja. Nou word dit 'n regse ding, wat nie die geval is nie. Maar dit sal jy eers weet as jy die film sien. Het gaan oor sosiale klasse en so aan. So ek moes tonele ook byskryf, wat vir my helse intimiderend was, oor my pa so 'n goeie skrywer is en ek nie bekend is vir skryfwerk enigszins nie. So dit was my eerste poging en goddank het dit gewerk. Toby, die karakter Lefras Verwey, hy klink ongelooflik kompleks, verskillende lae, 'n eiesoortige skepsel. Was dit moeilik of maklik om raakpunte te vind? Hoe het jy te werk gegaan? Weet jy, dit was nog 'n aanpassing, want ek weet nie of ek dit aan jou gesê het nie. Ek het dit in 1975 op die verhoog gespeel. Maar ek was jonk en onervare en het nie so diep na karakter gekyk nie. So ek voel vreeslik gelukkig en geëerd om dit weer te kon gedoen het met baie dieper begrip en my spel het ook verbeter, dink ek, in hierdie jare, hoop ek. Toe jy nou sê, Lafras is so 'n gekompliseerde karakter. Hy is eintlik nie, hy is net 'n dromer en hy wil die wêreld beter maak vir mense wat swaar kry. En dis nog eenvoudig, want ons voel almal eintlik so in ons diepste binneste, want ons sê almal moet gelukkig wees. Ja. En dis al wat hy is. So dalk En hy raak verdwaal binne daai wense wat hy het. Soos reismure oralster uit. En ons skiet hulle plat dwars oor die land. Dit sal 'n seën wees, Petra. En jy hoef jou nie te bekommer nie. Meneer, staak dit nou of ek roep sekuriteit. Ek sal hom baklei, Petra. Die trefferkombinasie van Katinka Heyns as kreatiewe vervaardiger, Simon Barnard as regisseur en Toby Cronje as hoofakteur maak van Die Rebellie van Lefras verby 'n moetsien rolprent. Komedie, drama en elemente van fantasie, alles verweef in 'n aangrypende verhaal. Laat weet ons wat jy van die fliek dink. Vind Bioskoop op Facebook, Twitter en natuurlik op ons webwerf bioskoop.co. Ek is DT Hart en ons kuier weer binnekort saam. Tot dan, lekker fliek.